Soos daar's iets wat ek en jy moet besef is dat ek glo dat daar iets goddelik is wat die Here in 'n ma geplaas het wat so anders is en dit is dit wat regtig wat ek glo wat God se hart is. En kinders sal nooit besef wat se opoffering ouers doen tot hulle nog ouers is nie. Hulle sal nooit besef nie. Maar vandag sê ons net dankie vir 'n goddelike ma oor dit wat julle doen in die huis en rondom die huis nie. Ons sê dankie vir Gods vrouens. Daar's min goed wat so kragtig is soos 'n vrou wat bid. Ek het al hoeveel gesien. Ek het 'n neef gehad wat as ek praat van as goddeloos 'n beeld gehad het, was dit hy gewees. Dit was, daai ou het alles gedoen wat verkeerd was. Maar telkom het my ouma vir hom gebid. En op knieë deur gebid vir hom. Hy het 13 karre afgeskryf in sy lewe. Sy pa moes duisende rande betaal het om net reg te maak wat hy alles al verwoes het in sy lewe. En buite dit, het my ouma net aangehou bid, en almal het gesê, Pieter, nee, ons het nie op Pieter die Here ooit gaan sien nie, my maat. Ouma moet maar lekker bid, dit lyk nie. 4 maande voor Pieter sy kop neer lê, nadat sy been afgesit is in 'n motorfietsongeluk. Of sy been baie korter was, dit wat sy naam, en hy kry septisemie in hy been. Gee sy hart vir die Here. En Pieter, 4 maande later sterf Pieter. En ek kan dit net toeskryf aan 'n God wat gebede hoor. As gevolg van 'n ma en 'n vrou wat bid. Ek wil vanaf weer sê, ma, al sien jy dit nie, hou en bid vir jou kind. Moenie ophou bid vir julle kinders nie. Want daar's 'n manier hoe hierdie gedeelte tot deurbraak kom ten spyte van alles. Daar's iets goddelik omtrent 'n vrou wat bid. 'n Goddelike ma lewe 'n lewe van opoffering. Dis 'n goddelike ma. As jy 'n goddelike vrou is, kan jy nie anderste as om te sacrifice nie. Dis 'n identiteit in 'n goddelike vrou. Ons sien in Johannes 15 vers 13, hy sê groter liefde het niemand as dit nie, dat iemand sy lewe vir sy vriend gee, of vir sy kind gee. Daar's geen groter liefde as dit nie, waarin jou lewe opgeoffer word vir ander. Baie kere sien ons dit as 'n straf. Is dat, my lewe draai net om my kinders. En ons moet pas op vir dit ook, want ons kan maklik ons kinders veraf God, en dan dit wat God wil doen, mis ons. Die Here het ons nie net geroep vir ons kinders nie, maar het ons definitief ook geroep vir ons kinders. Maak dit sin wat ek sê? Ek dink ons moet baie pas op, want ek het dit ook al gesien, want ons hele lewe gaan oor, die Here het my geroep net vir my kinders. Nee, die Here het jou geroep vir meer as dit. Hy het jou geroep vir jou kinders ook, maar is meer as dit, is groter as dit. Amen? Want as ons Here ons geroep het net vir ons kinders, kom verduidelik het gou die gevaar, want ek dink is iets wat ons net moet in gedagte hou. As die Here my net roep vir my kinders, dan al doen my kinders verkeerde goed en support ek hulle daarin. Maak dit sin? Maar as ek geroep is vir God, en my kind doen verkeerd, dan sal ek altyd om teregwys, want ek wil hê na die Here toe gaan. Ek het al gesien hoe baie ouers en ma's hulle kinders protect het, terwyl hulle moes tereggewys het, en dan hoe daai kinders later in hulle lewe glad nie kan cope by die samelewing nie, want hulle dink hulle is net altyd reg. En dit is so groot gevaar, en Here help ons daarvoor, maar daai is net verniet. Daai was net verniet, kyk. Vir die ma's, daar's so liefde van opoffering, as hulle klein is, ek het geleer uit Lion King uit, met my vrou, dan sê hulle, before sunrise, it is your child. Ek het so geglo, nie ek spot sommer net, ek het nou, dan geld maar baie min, ek sla baie vas, so ek spot sommer net, daai is nie goddelik nie, as jy gewonder het, daai was nie goddelik nie. Er is baie keer, met ons kind, het ek nie baie keer, want as ek wakker word, vat my 1 halfuur om wakker te word, soos die dag teen die tyd, moes die kind al uitgesorteer gewees teen dan. Maar hoeveel keer het my vrou opgeoffer om vroeër op te staan? Hoeveel keer het sy opgeoffer, haar liggaam opgeoffer, haar tyd opgeoffer, haar energie, haar emosies,
soms self haar eie drome. Om 'n jong man te bou, wat ons later in die lewe sal sien hoe die Here besig is om reeds besig te vorm en hoe hy presies sal wees die man wat God hom geroep het om te wees. As gevolg van iemand wat hulle lewe neerlê. En baie keer dan sê ons, maar wat is dit? Kan ek nie my eie drome hê nie? Kan ek nie my eie... En dis nie dat jy nie jou eie drome kan hê nie, maak dit seker dis nooit groter as God se drome vir jou nie. Want God se drome is perfek en God se drome bring jou op 'n plek waar jy eintlik tevrede is, behalwe as selfsugtigheid inkruip. En dis hierdie iets wat ek nie net glo vir vrouens sê, ek glo mans kan ook hierby leer. Ek dink is iets wat ons as mans kan sê, Here help ons dat ons ook leer om meer op te offer. Die Here is besig met my 'n massiewe, die Here het my al baie verander as 'n man en ons glo my baie werk aan my as 'n man. Maar ek glo dat die Here ek ag het verskriklik hoog my verhouding met my vrou en dis iets wat vir my ongelooflik belangrik is dat my vrou gelukkig moet wees en dat sy nie net gelukkig moet wees, dat sy goddelik moet wees en dat ek haar moet inbring in meer vir wat die Here vir haar wil hê. Want as ek net gelukkig wil hê, meen dat ek moet ja en amen sê alleenlik. Wanneer ek goddelik wil wees, meen dat ek moet ja en amen sê partykeer, maar partykeer moet ek 'n guide na God toe. Partykeer is dit nodig. Dis wat 'n goeie man maak. 'n goeie man sê nie net ja en amen altyd nie. 'n Goeie man moet partykeer sê, liefie, ek dink ons mis dit dalk hier. En dit gebeur nie konstant nie, maar dit gebeur van tyd tot tyd. En die ding is, dit is sy wat letterlik die koers verander het van my as mens verander het deur haar opoffering. Ek sou nooit gewees het wie ek is vandag nie. Die kerk sou nie gewees het vandag. As ek moes die hele tyd gehoor, die tyd toe ek my werk gelos het, toe gaan dit regtig swaar in ons huis. As ek kan net imagine sê, jy sonderstel om die broodwinner te wees. Lyk dit asof jy die broodwinner is in hierdie huis. As sy dit gesê het vir my, het ek lankal weer werk gaan soek. Teruggestap in die werk en hierdie bediening het nooit bestaan nie. Dit 'n vrou gevat wat so sê, want terwyl ek dink sy het baie keer gesê het, en ek baie keer wou sy dit gesê het, maar sy het gesê, Here, ons glo in die droom wat God vir ons het, meer as wat ek in my gevoelens glo. En daai opoffering was die produk van 'n kerk wat kan staan vandag. Dit was 'n diep opoffering. Daarop 'n tyd dan sê ek, liefie, ons het nie kos nie. Wat sê dit se gewees? Ons het nie kos in die huis nie. Wat nou? Sê my geld so klaar. En die Here het my gehelp met die fotografie, ek het nog steeds iets gedoen op die sideline, dis net ek niks gedoen het nie, maar die fotografie het ook net soveel ingebring. En so die Here vir ons stap vir stap deurgebring deur iemand wat bereid is om 'n sacrifice te maak. Maar ek glo dat sy saam ons moet vier die oorwinning. Laat my dink aan Zoe staan nou besig om stoele te was. En ek sê vir ons, as jy net 'n stoel was vanoggend, dan mis jy jou doel. Maar as jy 'n plek gereed maak sodat iemand die evangelie kan hoor, is jy besig om presies die regte ding te doen. En ons moet verstaan waarmee ons besig is. As jy goed doen net omdat dit doen is, dan mis jy dit. Maar as jy verstaan, jy's besig met dit wat God jou ergens in vat, dat die Here besig is met jou en jou man saam in eenheid, nou iets groter is nog goed, wat amazing is. Kom ek verduidelik julle net gou iets van my vrou en ek probeer regtig verduidelik. Vandag is dit nie net oor my vrou nie, ek probeer julle verduidelik van waar goddelikheid is. My vrou het teologie geswat, sy het 'n graad agter haar naam in teologie, baie mense sal dit nie eens weet nie. Toe sy on 412 kom en sy voel haar posisie shift bietjie, stap sy bietjie terug vir 'n tyd lank. En vir 'n tyd lank het die Here was sy amper asof sy net agter my geloop het. Sy het niks gedoen buite net agter my loop nie. En die Here praat met ons hierdie naweek en die Here maak dit baie duidelik en die Here sê, die tyd dat jy agter my loop is verby. Dis tyd dat jy 100% langs my loop. Dis 'n vrou wat al op TV gepreek het. Toe sê hulle is net van die TV afklip, ek speel dit. Ja, check it. Nee, sy het op TV gepreek. Sy het oggende devotion gedoen op TV. Sy het al groot goed gedoen vir die Here. Sy kan maklik gesê het, nou moet ek terugstaan. Hoekom moet ek terugstaan? Die Here het hierdie calling op my lewe. Here het hierdie goed op my lewe. Sy het dit nooit gedoen nie. Sy het altyd gesê, Here, ek kies om goddelik te wees. Eerder as om selfsugtig te wees.
As hy nagejaag het wat vir haar belangrik was, het hierdie nie bestaan vandag nie. Dit is die verskil. Tussen om te sê, ek lê my lewe, ek stort my lewe uit vir die wêreld. Daar's geen groter liefde as dit, as iemand wat sy lewe neerlê vir iemand anders te nie. En in dit kom die seisoen, en ek glo dis die seisoen waar dit mee gebeur, is hierdie seisoen. Waar dit sal anders te lyk. Wat sy hand aan hand saam my sal stap. Miskien nog later saam met my in bediening staan as dit God se hart sal wees. Ek glo is God se hart as die finansies by God se hart pas, stel dit so. Wanneer daai tyd kom, sal dit incredible wees. As ons saam met die journey kan stap. Maar in dit was ons patient, en sy was getrou gewees in die Here. En vandag pluk ons die vrug daarvan. Vandag praat ek nie 'n storie van my vrou nie. Ek kom nie vandag om jou kerk toe te bring om te sê, my vrou is so great nie. Ek kom vandag om vir jou te sê is, dankie vir elkeen wat reeds daai prys betaal het. En maar, as jy nog nie 'n prys betaal het nie, wil jy nie heroorweeg om my prys te betaal nie. Moenie sê dis te laat of die tyd is verby nie. Jou opofferinge sal verskil maak en 'n impak maak in mense se lewens vir eens en vir altyd. Bianca, ek is jammer, ek gaan nou blootstel dat ek nie wil nie. Okay, soos jy dit so ek moet dit vertel. As jy Bianca geken het in haar vroeë lewe, sy baie keer gesels self soveel pas laat daaroor, my hart raak so seer eintlik oor. Sy sê ja, maar ek het hierdie fout gemaak en daai fout gemaak en ek was nooit 'n voorbeeld vir my kinders nie. Maar wrag die ware, sy nie 'n voorbeeld nou vir haar kinders nie. Die manier hoe sy nou stap, leer sy haar kinders om God te dien. Sy leer om die Here te hardloop. Terwyl daar's baie goed wat sy foute gemaak het, maar sy kan niks ander in die verlede nie, maar wrag die waar sy verander elke dag. Om alles te gee om die môre beter te maak vir haar kinders. 'n Vrou wat geëer kan word, want sy kies dit. En net soos daar baie vrouens, ek vertel net, dis nie te laat nie, want jy kan maar sê, ja, dis te laat, want haar kinders is amper in die huis uit, een is al uit die huis uit, is nog, en sy sê, nou kom ek tot die. Maar as ek sien hoe haar kinders hardloop vir die Here, en 'n passie het vir die Here, dan sê ek, Here, dankie vir dit. Dit meen nie, sy's perfek en net soos niemand van ons perfek nie. Verstaan, nie my vrou nie, niemand's perfek nie. Maar ons hardloop vir Jesus. Bianca, jy dink is perfek, nee, is nie. Stop het. Nee, maar verstaan, die Here doen so amazing goed. Deur die opoffering van vroue. Dankie vir elkeen van julle. Dis ons so besonders. As jy na Ester se storie kyk, 'n volk is omgedraai deur een vrou wat bereid is om haar lewe neer te lê en te sê, al sterf ek, dan sterf ek. Maar Here, maak my volk vry. Soek God in die midde en doen God se wil. Sy's bereid om haar lewe neer te lê vir 'n volk. Die rede hoekom die volk van Israel is waar hulle is vandag is as 'n volk van 'n vrou soos Ester. Soos dis wat ek vanaf vir jou sê, ek kan sê, okay, ek gaan nie my lewe op en neer lê nie. Ek het my eie planne, my eie drome. Ek is met die koning getroud. Dis 'n lekker lewe hierdie. Ek geniet wat ek het. Dankie Here, great. Jy bring solank die wyn en die kaas, julle kan maar solank nader bring. Jy kan maklik sê, ek het my eie drome. Maar die volk van Israel was nie vry gekom van haar eie drome nie. Dit was toe sy haar drome neerlê. Toe word dit die bousteen van wat God wil doen in ander mense se lewens. Opoffering is die bousteen van sukses vir die wêreld daar buite. Ons verstaan dit nie, want baie keer sê ons wil nie deur die pyn gaan nie. Dis die pyn. En eintlik julle maas behoort beter te verstaan. Dit vat oor die algemeen pyn, so iets. Hulle sê so iets, ek weet nie. Voordat jy jou kind het. Hulle sê dis seer, ek weet nie. Daar's 'n pyn wat dit kos om daai lyfie in die lewe te bring. Dis 'n pyn wat dit ons kos om op te offer tot die dag hulle groot is. Maar daai pyn word 'n sukses. En daai opoffering word 'n lig vir 'n gebrokene stukkende wêreld. Dis hierdie opoffering wat ek en jy kan maak. Kom ons hou die lyn, mense, is nooit te laat nie. Kom ons leer ons kinders van God. Die tweede gedeelte, en ek het bietjie daaraan geraak, 'n biddende ma verander generasies, wie ons kan weer terugverwys na Ester toe. Sy het gebid, gesê, Here, asseblief gee my guns met die koning. Dit was haar man gewees,
maar sy het hom op haar knieë gekruip en gesmeek. Kan ek vandag vir jou sê, vrouens, as jy jou man met daai attitude benader, gaan jy amper enigiets uit hom uitkry. Ek wil dit vandag vir jou sê. Ek wil dit vir jou sê, wat se tipe kerk is hierdie? Met alle vrouens op hulle knie bid vir hulle mans, wat gaan aan? Nee, dis wat ek sê nie. Asseblief, dan mis jy heeltemal. Maar as iets omtrent die posisie van 'n vrou, as sy sê, my liefie, my hartsbegeerte is dit. Sal jy my help dat ek dit kan bereik? As dit van, ek sê vir jou, ek gaan dit doen en maak nie saak wat jy sê nie. Dit verander instant die hart vir 'n man. 'n Man is 'n warrior. So sodra jy opkom soos 'n warrior, gaan jy 'n warrior kry. Maar as jy hom hanteer soos 'n koning, gaan jy 'n koning kry. En weet jy wat die lekker ding? As 'n koning jou liefhet, kan jy hom amper om jou vinger draai. Daar's bitter min goed wat my vrou my sal vra, wat ek nie sal bereid wees om haar te gee. Daar's baie goed, weet jy wat die beste van alles, en ekskuus dat ek dit sê, daar's goed wat my vrou baie keer wil hê, dan weet ek as ek liefie wil dit hê, dan weet sy daar's nie geld vir dit nie. Dan sal sy nie sê, terwyl ek weet dat haar hart wil sy dit hê. Dan sê ek, Becky, en ek sal het verkoop, hoe kan ek bekostig nie, want ek weet sy wil dit hê. Dis hierdie tipe goed, wat 'n goddelike vrou net anders te maak. Dit maak hulle anderste. En dis dit wat maak dat jy 'n man sal kry wat letterlik sy lewe vir jou sal neerlê. Maar jy wil nie jou man as 'n warrior teen jou hê nie. Jy wil nie. Dis die laaste ding wat jy wil hê. Daar's 'n rede kom hulle sterker as jy is, hoor. Dit is nie wat jy wil hê nie. Kies daai posisie, ek beloof jy gaan baie meer uit jou man uit kry. Ek sê ek as ek vertel my vrou my al goed, dan sê ek iets en na die tyd, yes, back, ek jammer hoe ek dit gehanteer het. Net omdat sy het glad nie teen my opgestaan op daai oomblik, sy het net geback off. Dan dink ek, yes, ek is so jammer lief. Daai was nie goddelik hoe ek dit gehanteer het nie. En ek kan dan vra of ek dit in my lewe gedoen. Net omdat sy wil nie 'n warrior wakker maak nie. Sy wil die koning in my wakker maak. En sê, come on man, koning hanteer goed anderste. Koning leef anderste. Koning lyk goddelik. Wie is dit? Sonder dat sy vir my sê, wys sy dit vir my. En sy sê, come on man, shift it. Shift it. En vandag, ek kan glad nie sê ek lewe heeltemal soos 'n goddelike koning nie. In 'n sin wat ek bedoel van hoe ek altyd goed hanteer nie. Vanoggend het ek alweer fout gemaak. Maar Here help ons dat ons dit meer sal wees. Amen. Maak dit sin volgende, bring dit vir julle iets te voorskyn. Ek beloof dit vir jou. Mag die Here ons help en mans, dit gee nie verskoning soos, die Here het my warrior gemaak, nou gaan my vrou warrior. Nee. Die Here wil ook hê dat jy 'n vrou met liefde en genade hanteer. God verduidelik dit ook so vir ons. Hy sê, wees aan mekaar onderdanig vir die vrese vir God. Soos asseblief moenie daai ding hier uitvat en soos, die Here het ons 'n warrior gemaak, so nou gaan ek my vrou worry, meer worries gee nie. Nee, ek sê nie, verstaan jy nie? Nee, dis nie God se hart nie. Mag ons sal op ons hande dra, soos God wil hê hulle moet op hande gedra word. Voel jou vrou reg spesiaal om jou, of hoor sy net al foute om jou? Wat hoor sy? Word jou vrou, voel sy spesiaal? Dis deel van dit wat God wil hê ons moet doen. 'n Vrou wat bid vir ander dinge. In James 5:16, hy sê, die vurige gebed van 'n regverdige dra groot krag. Ek dink dis veral nog waar in ma's wat werklik bidders is. Vandag staan ons as gevolg van vrouens wat bid. Ek kan jou ook waarborg, net soos ek nou so baie praat vir my vrou, net soos my ma. Sy is altyd soos, ek doen nooit genoeg vir die Here nie, en sy is altyd in 'n plek van, ek is nooit daar nie, maar ons elke dag wat hier vir mense in die kerk gebid word, en vir die kerk gebid word, en ek dink ons sal nooit weet wat se aanvalle afgekeer word, dalk in die hemel, die aanvalle wat afgekeer word as gevolg van 'n ma wat konstant bid vir die kerk. Daar's power, want dit gaan in die geestesrealm, dit verander dinge. Die laaste een wat ek wil deel, ek het daai in baie kort geknip, maar dit is gaan oor 'n gebed van 'n ma. Die eerste een is, 'n goddelike ma leef opofferend, en ons paas kan ook werk aan. 'n Biddende ma verander generasies.
En ek glo ons paas kan ook meer bid vir ons kinders, veral voor ons kinders. Dirk is 'n ou vir dit. As jy saam met Dirk bietjie tyd spandeer, sê bid vir jou kinders, sit jou kinders voor jou en bid vir hulle. Ek doen dit nie genoeg nie. Ek doen dit nie genoeg nie. My kind hoor nie die gebed nie. Partykeer sal ek in sy kamer instap as hy slaap, gaan bid ek vir hom. Partykeer doen ek dit. Maar hy het partykeer nodig om te hoor ek bid vir hom. En dan om te hoor wat ek oor sy lewe spreek. Hy moet hoor wat God vir hom droom. Dit is nodig dat ons dit doen as dads ook. Laaste een, nommer 3. 'n Goddelike ma wys haar kinders altyd na Jesus toe. 'n Goddelike ma wys haar kinders altyd na Jesus toe. 'n Goddelike ma leer dat sy nooit haar kinders kan liewer hê as vir God nie. Soos wanneer my kinders God mis, moet ek hulle altyd reghelp na Christus toe. In liefde, in genade. En dit glo ek, dis wat die Here ons voor Spreuke 22 vers 6. Hy sê leer die seun die weg wat hy moet inslaan. En dan praat hy van later dan sê hy, en later sy ouer sal hy nie daarvan afwyk nie. Dis hierdie dinge wat 'n impak maak. Die wêreld leer ons baie dinge. Hy leer ons sukses is daai keer geld, status en my eie ambisie. Maar 'n goddelike ma leer 'n kind dat karakter is belangriker. My ma het my van vroeg af geleer dat jou naam, jy het net een naam. Daar was 'n paar keer vir my gesê, maar ek sal nooit vergeet nie. Nou dat ek dit noem, dis duidelik weer wat dit herinner word daaraan. Jy het net een naam. Maak seker dat jou naam karakter dra. Moenie, dit is baie maklik sê, ja, maak nie saak wat mense sê nie. Ek praat nie van mense se opinies nie. Ek praat van, moenie jou karakter verloor in die proses nie. Wat altyd hou by die waarheid, eerder is om te back uit dit wat maklik is. Die volgende een is nederigheid. Plek van nederigheid. Nederigheid dra soveel krag in 'n moeder. Ek het dit in my eie vrou gesien soveel keer. Liefde. Ongelooflike liefde. Maas, die kere wat ek my ma teleurgestel het, waar sy my net met liefde lief gehad het, ten spyte van alles. Even Niels as ek sien, op 'n tyd keer met Elrian, sien ek net daai hart van liefde, daai hart wat net so vir daai kind is, wat so amazing is, dink ek, yes, ja. Sy wil hom lief hê en ek wil hom met reg help. En dis miskien hierdie dinamika wat God in ons almal geplaas het, en ek dink paas is geneig om meer te wil reg help, as net altyd om, kom hou my vas, kom ek druk jou. Maar in dit glo ek maak dit so 'n kombinasie wat so goddelike huishouding maak. In dit. Die laaste een, 'n goddelike vrou is gehoorsaam aan God. Sy is gehoorsaam aan God. Meer as enigiets anders. Ek wil vir elke vrou eer vandag. Ek wil vandag vir jou sê, as jy sê, ag, maar jy verstaan nie, ek voel so sleg vandag, want ek het soveel gemis. Prys die Here vir Bianca. Wat ons kan wys het. It can change. It can change. Jy het nie nodig om daar te bly vir die res van jou lewe nie. Jy het nie nodig om daar te wees en altyd in regret te lewe nie. Staan op. Wees wat jy kan wees. Kies God. En dit mag partykeer gaan nie val, maar dankie Here, ons het mekaar. Daar's 'n amazing vroubediening wat hardloop om vrouens te help om op te hou. Wat sy my en Lelei en almal Bianca is deel van, my vrou is deel van. Hoeveel vrouens deel gaan nou nie almal noem nie. Dankie vir almal van julle. Verstaan jy, daar's hoeveel vrouens betrokke wat vrouens ophelp. Wees deel daarvan. Kom maak seker as daai bediening daar is, sorg dat jy daar's. Want dis daai vrouens wat jou gaan help om te wees wat God wil hê moet wees. Vir julle maas wat dit reeds is en baie van die goed reeds reg gedoen het. Dankie vir julle. Dankie vir julle. Maar moenie uitstap deur om minderwaardig te voel nie, want dis nie God nie. Stap jy uit met jou kop omhoog en sê ek kies om 'n godsvrou te